Asemrowend is my Here. Asemrowend is my God. Elke dag stap hy saam met ons op pad. Hy hou ons hand styf vas. Soms is ons nie bewus daarvan nie, maar ons weet, Here, hy is altyd, altyd daar. Help ons vanoggend om te weet, Here, dat in ons swakheid is ons eintlik sterk. Want hy is, en hy is met ons, en hy werk deur ons. En vanoggend het ons van soveel seer en pyn en siek gehoor, en hartseer, en ons wil vanoggend by hy kom stilstaan. Ons wil vanoggend die kleed aanraak en sê, Here, in elke pyn, en elke bekommernis, in elke hartseer, hy specialiseer daarin. Hy specialiseer in die onmoontlike, want hy sê, ek kan. En dinge wat vir ons groot en onmoontlik lyk, is vir u niks nie. Maar vanoggend wil ons ons hoofde buig, ons wil ons knieë buig, en ons wil voor u staan en sê, Here, bring genesing in siek liggame. Bring oorwinning waar ons donker te sien. Bring deurbrake waar ons nie hoop sien nie, maar gee vir ons hoop, Here. Help ons om vas te hou, deur te druk, en te weet ons oorwinning is 'n gebed ver, is 'n uitroep ver. Vanmôre dank ons u vir hulle wat soos hulle wat u hulp nodig gehad het en u deurgedra het, Here. En ons weet vanoggend dat u altyd hier daar is vir ons. In elke omstandigheid spesialiseer u in die onmoontlike. Ons dank u dat ons ook ons gemeente vanoggend aan u kan opdra. Elkeen wat vanoggend hier staan en wat vir 'n persoon staan of vir hulle self staan, weet ons, Here, dat ons hier gaan uitstap met 'n getuienis. Ons hier gaan uitstap met 'n genesing. Ons hier gaan uitstap in oorwinning, Here, want U het dit vir ons aan die kruis uitgelewer. U kruisiging het vir ons genesing gebring. U het vir ons deurbrake gebring en daarom kan ons vanoggend vas staan daaraan. Ons hou vas aan die volle hoop. Ons hou vas aan die beloftes in die woord. En ons hou vas dat U altyd hier daar is vir ons. En ons weet vanmôre, Here, ons God en ons koning leef. Die genade is groot oor ons en die liefde is tussen ons. Amen. Here, sonder die Gees wil ons nie, kan ons nie. Dankie dat U ons vereer deur U teenwoordigheid. Die soete teenwoordigheid van die Heilige Gees. Kan ons almal sê amen? Amen. Dis 'n voorreg vanmôre om die woord van die Here aan julle te bedien. Dis so lekker om julle te sien vanmôre. Ek wil 'n bietjie met julle praat oor die noodsaaklikheid van die gawes van die Heilige Gees voordat ons by die tafel van die Here gaan aansit vandag. Ons berei voor vir Pinkster. Dit was my so lekker om met hom Corrie ook te gesels, om Corrie Pretoria se die week toe hy ook sê, dis lekker die voorbereiding na Pinkster toe, en dit maak ons harte net so oop, dat God 'n groot werk in ons lewe kan doen, en mag hierdie Pinkstertyd die beste Pinkstertyd wees, wat jy ooit in jou lewe gehad het. Nou, as kind van die Here, ons allemaal wat hier so sit, wat Jesus ken, wat wedergeboorte beleef het, ons het sulke kosbare gawes van die Here ontvang deur sy Gees. Nou, daardie gawes stel ons in staat om mekaar te dien, om die Here se werk te doen, om sy bruid, sy liggaam, om 'n seën te wees vir sy bruid en vir sy liggaam. Nou, die gawes lê basies in twee kategorieë. Jy kan dit onderskei, maar jy kan dit nie skei nie. Nou, die een kant praat ons van die genadegawes of die werkgawes of die diengawes. Ons lees daarvan in Romeine 12 vers 5, waar daar staan, net soos ons, al is ons baie in Christus een liggaam en ons is afsonderlik lede van mekaar. En sê, ons het genadegawes wat van mekaar verskil. Hy sê, volgens die genade wat God aan elkeen van ons gee, dan sal hy nou dit noem, as hy sê, as dit profesie is, hy sê, laat ons dit gebruik in ooreenstemming met die geloof wat ons bely. So geloof en profesie word baie naby mekaar gebind. Hy sê, as dit is om te dien, hy sê, dat ons dien, as dit is om onderrig te gee, laat ons onderrig gee.
Ek weet nie van julle nie, maar ek was in 'n kinderkerk gewees. Nou party van my ooms en tannies wat my as 'n kind geleer het in 'n sonnaskool. Party het die gawe gehad om onderrig te gee. En party nie. My maale moes my letterlik geslaan het om sonnaskool toe te gaan as ek by 'n oom en 'n tannie moes gaan sit het wat nie die gawe van onderrig gehad het nie. Hulle was boring. Hulle was verskriklik vervelig geweest. Hulle het die mooiste harte gehad, maar hulle was boring. Hulle kon nie onderrig gee nie, maar die oom en die tannie wat die gawe van onderrig gehad het. Dit was flennie borde in klei en ink. Dit was die beste tyd van die week geweest om by daai oom en tannie te wees wat die gawe van onderrig het. Dan sit as dit is om mense te bemoedig, laat ons hulle bemoedig. Het julle geweet bemoedig? Ons almal moet mekaar bemoedig, maar as mense wat 'n besondere gawe het om dit te doen. As dit is om te gee, almal van ons moet gee, ons moet gee hart hê, maar daar's mense wat uitmunt daarin. Dis 'n gawe wat hulle gekry het om te gee. Dan staan daar as dit is om leiding te gee, dan met toewyding. Party mense kry die gawe van God van leierskap. As dit is om te help, dan met blymoedigheid. Ons almal moet help. Maar julle, daar's net mense wat uitmunt aan hul die gawe daarvan. Dan staan dat die liefde moet opreg wees, verafskiet wat sleg is, hou vas aan wat goed is, betoon hartlike broederliefde teenoor mekaar, bewys eerbied teenoor mekaar en wees mekaar daarin tot voorbeeld. Net so 'n paar opmerkings oor hierdie kant van die gawes. Hierdie genadegawes, hierdie werkgawes, hierdie diensgawes. Dit is nogal iets wat konstant by 'n kind van die Here is. Dis die een kant van die gawes wat ek kry. Dit is daar konstant. Ek werk daarmee, ek dien daarmee. Ek maak ander gelowiges sterker. Ek maak die kerk van die Here daardeur beter. Ons moet dit nie verwar met talente nie, alhoewel dit ons talente kan komplementeer. Talente is iets wat ek by geboorte ontvang. Dis soos party wat kan sing of nie sing nie. Altyd sê altyd my, ek moet nie so hard sing nie. Wat eintlik sê, ek kan nie sing nie, so ek probeer altyd sag sing. So ek het nie die gawe van sing gekry nie. Maar gawes, hierdie genadegawes, wanneer ek 'n kind van God word, is iets wat God in my deponeer. Bonatuurlik gee hy my hierdie gawe, dat ek jou kan beter maak, dat jy my kan beter maak, dat jy hierdie kerk kan beter maak, met daai bonatuurlike, en dis die woord, met 'n bonatuurlike gawe, wat God jou gegee het. En hierdie gawe moet ek ontdek, ek moet dit ontwikkel, dit moet in diens gestel word, sodat die kerk van die Here, 'n oorwinnende, feesvierende, opgewonde kerk van Jesus kan wees. Kan ons sê halleluja? Nou die konteks van hierdie gawes is altyd liefde. Julle, niemand wat 'n gawe uitoefen met 'n frons en ongelukkigheid is 'n blessing nie. Dit maak nie saak hoe goed die werk is wat jy doen nie. As jy dit liefdeloos doen, los dit eerder asseblief. Doen dit net met liefde, met 'n vriendelike gesig en met 'n mooi gesindheid, dan werk alles mooi. Die Here se kerk is 'n plek van liefde, kan ons halleluja sê. Nou dis een kant van die gawes. Nou die ander kant van die gawes, onthou, ons kan dit skei, maar jy kan dit nie onderskei nie, is wat ons noem die openbaringsgawes of die manifestasiegawes van die Heilige Gees. Ons lees daarvan in 1 Korintiërs 12 hier van vers 7. Die ou vertaling sê: "Maar aan elkeen van ons het ook so gawe gekry. So ek het 'n diensgawe, maar ek ook 'n openbaringsgawe of 'n manifestasiegawe wat in my lewe moet werk." En so die Bybel sê: "Maar aan elkeen, almal van ons wat gevul is met die Gees, né? Maar aan elkeen word die openbaring van die Gees gegee." Die nuwe vertaling sê aan elkeen afsonderlik, elkeen word 'n werking van hierdie manifestasie, hierdie openbaringsgawes gegee. Tot voordeel van almal. Dis nuttig. As daai goed nie daar is nie, verloor ons almal. Ons word 'n swak kerk. Ons verarm geestelik. Maar hierdie manifestasiegawes, hierdie openbaringsgawes is nuttig. Dis tot voordeel. Dit maak ons 'n kragtige kerk. Dit maak ons 'n vuis in die Here se hand. Sonder hierdie gawes is ons swak en pateties as 'n kerk. Hierdie gawes, hierdie manifestasiegawes, hierdie openbaringsgawes is die vuishou van God wat slaan dat die duisternis steier. Hierdie gawes bewerk magtige deurbrake. Die Engelse vertaling sê in vers 7, "But to each one the manifestation of the Spirit is given." Elkeen van ons het 'n manifestasie van die Gees in ons. Elkeen. Nou wat is hierdie openbaringsgawes? Ons lees daarvan in 1 Korintiërs 12 vers 8. Aan die een word deur die Gees se gawe gegee om 'n woord van wysheid te praat. Ons gaan nou 'n bietjie net vinnig na elkeen kyk. 'n Ander 'n woord. Onthou, dit is nie
wysheid word gegee en kennis word gegee. Daar staan 'n woord, iets wat gepraat word, 'n woord van wysheid word gegee, 'n woord, iets wat gesê word, iets wat klank kry, 'n woord van kennis word gegee. Vers 9. Geloof. Aan een word geloof gegee. Aan die ander een word genadegawes van gesondmaking gegee. Aan die ander een word die krag gegee om wonders te doen, kragtige dade te doen. Ons gaan nou kyk wat dit beteken. Aan nog een om te profeteer en vanaand gaan ons lank stil staan by hoe werk profesie in die kerk. En dan nog 'n gawe om tussen die geeste te onderskei. Wat beteken dit? Aan nog een gee die gawe om ongewone tale of klanke te gebruik en 'n ander om dit uit te lê, maar al hierdie dinge is die werk van een en dieselfde Gees wat aan elkeen, elkeen het 'n manifestasiegawe. Elkeen het 'n manifestasiegawe wat aan elkeen afsonderlike gawe uitdeel soos hy wil. Net soos ek my diensgawes, my genadegawes, my werkgawes moet ontdek, ontwikkel, my daarop toespits, moet ek my toespits op ook die manifestasiegawes in my lewe. Ek moet dit hartgrondiglik begeer dat die Here my daarin gebruik soos hy kies hoe om dit in my lewe te gebruik. As hierdie gawes, hierdie manifestasiegawes nie in 'n kerk tot openbaring kom nie, word die kerk 'n dooie kerk met net tradisie. Maar waar hierdie gawes opereer, is daar altyd 'n antisipasie, 'n verwagting van God wat sy hand magtig in ons midde gaan openbaar. Kan ons haleluja sê? Waar hierdie gawes nie is nie, is kerk maar net baie keer 'n lesing wat aangebied word. Waar die gawes openbaar word, beleef ons die teenwoordigheid van die almagtige Gees van God in ons midde. 'n God wat met ons bemoeienis maak, wat belangstel in jou persoonlik. Jy word in die hart getref waar God se Gees werk. Dit skep 'n ander atmosfeer. Jy weet net ek is in die atmosfeer van die Heilige Gees waar die gawes tot openbaring kom. En ek jy moet altyd onthou hierdie manifestasiegawes ontvang ek nie as 'n permanente besitting. Dis die Heilige Gees se gawes. Al die gawes is sy gawes. Hy deel dit uit soos hy wil en hy sal dit gebruik wanneer en soos hy wil deur my lewe. Natuurlik sal een persoon meer gebruik word in 'n spesifieke gawe omdat hy meer dit begeer, meer daarvoor bid en meer daarvoor beskikbaar is. En sal dit meer in so 'n persoon se lewe na vore kom, maar dit is nooit my gawe nie. Dis altyd die Heilige Gees se gawe. Halleluja. En hy gebruik my in daai gawe. Nou twee sake wat verhinder dat die gawes maklik en vrylik deur 'n gelowige se lewe vloei, in 'n kerk vloei, is onkunde. Kyk wat sê 1 Korintiërs 12 vers 1, wat die gawes van die Gees betref, broers, wil ek hê dat julle ingelig moet wees. Julle moenie onkundig wees nie. Baie mense is so onkundig. Ek onthou altyd as ek selfs ek het by die NG Kerk geleer vir 'n dominee, al was ek 'n AGS seun gewees. Dan praat my ons dan sien ek nie, jene, hier's 'n sleier oor hierdie ouens hoor. Hulle verstaan niks van hierdie goed nie. Hulle is so onkundig van die goed, maar met tyd het baie dominees dit ontdek. Een van die beste boeke wat geskryf is, is deur NG predikante geskryf oor hierdie wonderwerkende gawes van die Heilige Gees. Daarom moet ek dit lees wat die Bybel sê. Ek moenie onkundig wees nie, want anders gaan dit nooit in my lewe na vore kom nie. Die tweede ene is om nie 'n begeerte te hê daarna nie. As ek dit nie begeer nie, gaan dit nooit in my lewe kom nie. 1 Korintiërs 12 vers 31 sê, maar beywer julle, smag na, lê julle toe met die oog op die beste gawes, lê julle toe daarop, want dit gaan nie, baie mense sê, ja, as die Here my wil gebruik daaraan, sal dit gebeur. Nee, nee, die Here gaan jou nie net gebruik daaraan nie, ek moet dors daarna, ek moet smag daarna, ek moet sê, ek is beskikbaar vir die Here, diep in my hart, Here, gebruik ook vir my in een van hierdie 9 manifestasie gawes, net soos jy my gebruik in die diensgawe wat jy my gegee het. Baie van ons weet wat ons diensgawe is, maar baie van ons weet nie wat die manifestasiegawe is, wat die openbaringsgawe is van die Gees van God, wat hy in jou lewe wil werk nie. Maar die gawes word ingedeel in 3 kategorieë. Die eerste een is die spreekgawes, die tweede kategorie is die openbaringsgawes, dit is om goed te weet wat jy nooit nou natuurlik kan weet nie, as God openbaar het net. En die derde kategorie van gawes is die krag. Gawes waar die krag van God in ons middag openbaar word, dat jy net weet, hierdie was 'n werking van God gewees. Amen. Nou kom ons staan net vinnig stil, want ons wil so graag nou lekker rustig by die nagmaaltafel sit en net so dit vier wat Jesus vir ons ook aan die kruis gedoen het. Die eerste
spreekgawe is profesie. Nou 1 Korintiërs 14 vers 1 sê, julle moet die liefde nastreef. Lê julle toe, beywer julle, fokus daarop, streef daarna. Na die beste gawes, maar veral. Is dit nie interessant nie? Hy lig profesie uit. Hy sê, maar veral. Veral. Hy sê, van al hierdie gawes, streef daarna, dat julle kan profeteer. Hy sê, iemand wat profeteer, rig om tot mense, praat woorde wat geestelik opbou, bemoedig en vertroos. Julle, hierdie gawe, tel mense op. Hierdie gawe rig mense nader na God toe. Hierdie mense, hierdie gawe maak dat mense wat langs die pad geval het, as hulle 'n woord van God hoor, dat hulle weer kan opstaan en kan hardloop op die pad van God. Hierdie gawe maak dat mense nader na die hart van God toe wil beweeg. Dit bou op, dit trek na God toe. Daar is soms toekomsvoorspelling in profesie, maar in die Nuwe Testament baie minder as in die Ou Testament. Soms is dit daar om die toekoms bekend te maak, maar dis nie die primêre fokus van profesie in die Nuwe Testament nie. Dis om woorde te praat wat opbou, bemoedig en vertroos. Hoe nodig is dit ons nie? Vertroosting, woorde wat salf, woorde wat verligting bring, woorde wat lig bring, woorde wat hoop bring, 'n profesie. Is dit nie kosbaar nie? Hierdie woorde lig op, vanaand baie meer daaroor. Maar hoe kan die gawe van profesie deur jou en my lewe werk? In die eerste plek moet ek met my oor naby God se mond leef. As ek nie my oor naby God se mond het nie, kan ek nooit profeteer nie. Kan ek nooit vir iemand sê wat God sê nie. Want profesie beteken om 'n boodskap uit die hart van God na jou toe te bring. As my oor nie naby God se mond is nie, kan ek nie profeteer nie. Dit is onmoontlik. So ek moet hierdie verhouding met die Here bou om te leer om na hom te luister, eerste vir my persoonlik. So as ek hom nie eens vir myself kan hoor nie, hoe kan ek hom vir ander mense hoor? En daarom is dit so belangrik. Kan jy dink wat dit vir iemand beteken om 'n profetiese woord te ontvang? Ek weet wat dit in my lewe beteken het. By belangrike oomblikke in my lewe, waar iemand vir my 'n woord, 'n gedagte uit die hart van God gebring het, 'n profetiese woord, dit het my gerig gehou, dit het my geanker gehou, dit het my opgewonde gehou, al was die storms van die lewe ook hoe sterk op daai oomblik in my hart. As jy regtig wil gebruik word in die gawe van profesie, en ek sê weer, ons gaan vanaand baie meer daaroor sê, dan moet jy lief wees vir mense. As jy nie 'n verskil in mense se lewe wil maak nie, as mense nie vir jou belangrik is nie, as jy nie mense regtig nader na Jesus toe wil bring nie, as jy nie regtig 'n omgee hart het, dat daai persoon wat voor jou sit, in die kosbare plan van God vir hulle lewe moet wandel nie, sal jy nie kan profeteer nie. Dan moet 'n passie in jou hart wees, dat elkeen met wie jy te make kry, dat jy hulle graag nader aan die Here wil bring, dat jy hulle graag nader na Jesus toe wil trek. Verskriklik belangrik, hierdie gawe van profesie in ons lewe. Die tweede spreekgawe is tale. Nou in die Bybel lees ons van drie plekke, of drie maniere hoe tale in die Bybel voorkom. Die eerste ene is, waar mense gedoop word met die Heilige Gees, en waar hulle in 'n taal praat. Dis ons almal se erfenis. Party mense is so gespan as jy vir hulle bid, partyke vir die doop in die Heilige Gees. Hulle is soos 'n kitaarsnaar, hulle staan net so, hulle dink, wat gaan nou met my gebeur? Hulle staan stokstyf, hulle weet nie wat tref hulle nou nie. Daarom het ons geleer, dat party mense ontvang die dooping met die Heilige Gees in 'n diens, ander ontvang het by hulle huis, ander ontvang terwyl hulle in 'n kar ry, maak nie saak hoe nie. Maar dis ons almal se erfenis, ons mag in 'n taal praat. En dis so kosbaar, want die Bybel sê as ek in hierdie taal praat, bou ek myself op. Ek versterk myself. Wonderlike gawe. Dan kry ons ook sendingtale soos in Handelinge 2 vers 4, waar die mense die dag gepraat het en almal gehoor hoe praat hulle in hulle eie taal. Tot in hierdie moderne tyd is dit gedokumenteer hoe mense wat nooit 'n taal geleer het nie, skielik daai taal van daai bevolkingsgroep vlot kan praat. Gebeur vandag nog. In daai oomblik, daai ou weet nie wat hy sê nie. Die spreker, hy weet nie wat hy sê nie. Maar God praat met hierdie taal, met daai bevolkingsgroep. Hierdie ou het nooit daai taal geleer. Hy weet self nie eens wat hy sê nie. Maar hy bring 'n boodskap van God uit sy hart na daai mense toe. Maar dan is die taal wat hiervan gepraat word in 1 Korintiërs 12, die taal wanneer iemand in die kerk opstaan en hard praat. En hy praat hard vir daai taal. Dis 'n boodskap van God. En daai taal moet uitgelê word. So ons moet hierdie tale nie vermeng nie. Dit lê op drie vlakke. Dit het raakpunte. Jy het sendingtale, wonderlik. Hoe sendelinge al getuig het van hoe hulle 'n taal kon praat wat hulle nooit geleer het nie. Net vir daai oomblik. Dis nie permanent dat hulle daai taal ken nie. Die ander taal wat ek ontvang om met God te praat in my binnekamer.
en ek versterk myself. En Paulus sê in 1 Korintiërs 14 vers 8, en dit is nie op die skerm nie, hy sê, ek dank God dat ek meer as julle allemaal praat in hierdie taal wat God my gegee, dit versterk my gees, dit bou my op. Maar wanneer jy daai dringendheid in jou gees voel in 'n kerk, ek onthou hoe dit die eerste keer met my ook gebeur het om my dringendheid te ervaar, en jy weet net, ek moet nou in hierdie taal praat, dit is soos 'n vuurbol hier binne in jou, jy kan dit nie keer nie, jy weet nie wat gebeur met jou nie, en die volgende, dan praat jy in hierdie taal, en dan lê iemand dit uit, dit is so kostbaar. So wanneer jy daar inspirasie ontvang, praat asseblief in die taal, dat dit uitgelê kan word, dat die Here se wil aan ons geopenbaar kan word. Nou, hoe kan ek myself toerus, hoe kan ek myself daarvoor oopstel om meer van hierdie taal in my lewe te kry? Kom met 'n verwagting kerk toe en sê, Jesus, gebruik ook vir my vandag. As jy my wil gebruik om in 'n taal te praat, hier is ek. Ek stel myself beskikbaar en mag die Here ook jou gebruik. Dan is dit die uitleg van tale. Dit is interessant, wanneer iemand in 'n taal praat, verstaan niemand wat hy sê nie. Die spreker verstaan ook nie wat hy sê nie, maar die persoon sit in die bank en hy die gawe van die uitleg van tale of die Heilige Gees gee hom op daai oomblik die gawe om die taal uit te lê. En dan sal hy net miskien 'n paar woorde kry, 'n paar gedagtes kry. Maar julle moet onthou, dis nie die vertaling van daai woord nie. Daarom sal die taal partykeer kort wees en die uitleg sal langer wees of die taal sal lank wees en die uitleg sal kort wees. Die essensie van daai boodskap word oorgedra deur die persoon wat dit uitlê. En dit is ongelooflik om 'n ervaring te hê wanneer jy staan in 'n diens en jy weet net ek het die uitleg. Ek weet wat die bedoeling van daai taal is. Dis soos 'n lig wat in jou gees skyn. Jy weet net ek kan die taal uitlê. En jy het daai vrymoedigheid wat jy skielik kry om daai taal uit te lê en vir die gemeente te sê wat die Here sê. Die Bybel sê vir ons in 1 Korintiërs 14 vers 13, hy wat ongewone tale of klanke gebruik moet bid vir die gawe om dit ook uit te lê. So ons lê dit uit. Nou wanneer 'n taal uitgelê word, het dit dieselfde gewig as 'n profesie, weet julle? Kyk wat sê 1 Korintiërs 14 vers 5. Hy sê die een wat profeteer is van groter betekenis as die een wat ongewone taal of klanke gebruik, tensy hy dit ook uitlê. Dan het dit dieselfde gewig as 'n profesie. Julle, dit gryp 'n mens aan die hart wanneer God met jou praat. Dit gryp jou in die hart wanneer God tot spreek in 'n gemeente kom. Deur 'n uitleg van 'n taal. Dit is so kosbaar om dit te beleef. Mag die Here ook vir jou inspireer. Mag die Here jou ook begeerig maak om jou beskikbaar te stel om ook 'n taal uit te lê. So dis die spreekgawes. Die openbaringsgawes is die gawes om te weet. Die eerste een is 'n woord van kennis. Nou baie mense is slim al te hoë IQ. Is net so. Jy kry baie mense nou dink jy, "Jo, jy's 'n slim ou." Het julle ook jongens op skool gehad? Ek het hulle gehad. Ons wat hulle hardloop die vinnigste. Hulle kry al die bekers by die prysuitdeling en hulle is die mooiste en dan is hulle pa nog ryk ook. Ek kan ons beteken nog kyk jy weet, julle is met die goue lepel in die mond gebore, nê. Maar hoe IK het niks met hierdie gawe te doen nie. Dit gebeur wanneer jy voor 'n probleemsituasie kom en jy kry skielik bonatuurlike kennis wat jy nie op 'n rasionele manier ontvang het nie. Jy het nie dit tot dit beredeneer nie. Dit is soos iets wat in jou brein inval, bo natuurlike kennis van die alwetende God wat dit met jou meedeel. Baie sulke voorbeelde in die Bybel. Die Samaritaanse vrou by die put, Jesus wat vas sê, ja, sy sê, ek het nie 'n man nie. En Jesus sê, ja, jy het reeds 5 gehad en die wat jy nou het is nie jou man nie. Typiese voorbeeld van 'n woord van kennis, 'n woord van kennis. Hierdie gawe word wonderlik gebruik. Of hierdie gawe kan wonderlik tot voordeel van persone wees in berading waar daar gebid word in moeilike situasies. Dit het ook in ons alledaagse lewe kan dit tot openbaring kom. Ek het 'n pastoorsvriend gehad en hy het 'n klein minietjie reggemaak. En hy het alles gedoen om die mini se engine in die gang te kry en hy kon net nie daai engine in die gang kry nie. En hy sit eendag so en hy kyk die mini so en hy praat met die Here en hy sê die volgende oomblik, hy sê moet hom nie vra nie. Hy het nooit eens gedink dat dit die probleem kan wees. Hy sê die volgende oomblik slaat dit hom soos 'n weerligstraal. Dis wat die probleem is. Nou julle moet onthou hierdie woord van kennis, hierdie inspirasie van kennis is momenteel, dis nie heeltyd by jou nie, dis wanneer God kies om dit vir jou te gee. Die woord van wysheid is om bonatuurlike oplossing vir 'n probleem te kry. Kyk wat staan daar in Handelinge 6 vers 10.
Hulle was nie opgewasse teen die wysheid wat Stefanus van die Gees ontvang het, aan waarmee hy met hulle gepraat het. Die bonatuurlike wysheid in 'n situasie. Ek was al op kerkraadvergaderings gewees, dat ek sien, hier is so moeilike besluit wat gemaak moet word. Dan staan een persoon op en hy sê, ek dink die antwoord is dit. En dan kom ek achter, tot hierdie ding is ons nie, ons het nie tot dit geredeneer nie. God het deur sy Gees hier 'n woord van wysheid gespreek, dat hierdie saak opgelos kan word. Kan ons halleluja sê vir die Heilige Gees? Dis so kosbaar, hy is 'n rigtinganwyser, hy is 'n strateeg in jou besigheid, in jou huwelik. Ons moet net leer om meer te luister na die Gees van die Here. Dan wil ek bietjie stilstaan by die onderskeiding van geeste. Nou, die Bybel sê, vir ons hierdie gawe is so belangrik, ons onderskei tussen die geeste wat aan die werk is. Nou hierdie onderskeiding van geeste is nie om iemand se motiewe agter te kom nie. Jy kry baie mense, hulle sal sê, ja, ek het die gawe van onderskeiding, ek weet wat mense voel en wat hulle doen en so aan. Dan sê ek, nee, dis nooit wat hierdie gawe bedoel nie. Daai gawe waarvan jy praat is die gawe van suspisie. Die gawe van agterdog. Die gawe van die onderskeiding van geeste is om letterlik te onderskei watter gees is hier aan die werk. Is dit die Heilige Gees of is dit 'n demoniese gees? En soms ons onderskei nie genoeg Satan agter die skerms nie. Baie keer agter televisieprogramme, agter ideologieë, agter maniere van dink sit sataniese geeste. En ons moet insaak kry, en dis momenteel, hierdie gawe is momenteel, dat God jou wys wat agter die skerms aan die gang is. Wat gebeur regtig hier? Wat gebeur in die geesteswereld? Dis nie iets wat jy heeltyd sien nie, dis momenteel wanneer God dit nodig ag, dat jy kan sien wat in die geesteswereld aan die gang is. Ek vertel altyd hierdie verhaal, ekskuus vir julle ou lidmate, maar gaan hierdie story vir ons nuwe ouens vertel. Tannie Jo Gilpin vertel hierdie story, sy was in Carletonville gemeente, en twee mense het lidmaat geword in die gemeente, en hulle ry kerk toe, en sy, in die volgende oomblik is sy in 'n verrukking van sinne, en daar sit sy op die agterste sitplek in hulle kar, en sy kan alles hoor wat hulle sê. En sy sien, toe sy agter op die sitplek sê, maar hier sit die demoon langs haar. En sy, en die demoon tik die vrou so op die skouer en sê, hierdie gemeente is hoogmoedig. En sy draai na haar man toe en sy sê, ek dink hierdie gemeente is hoogmoedig. Dan ry hulle weer verder, dan tik die demoon die man op die skouer en sê, ja, hierdie lot is 'n liefdelose lot. Dan sê die man, ek dink hierdie is 'n liefdelose lot. En dan, soos hulle by die kerk inry, toe hulle inry, tik jy die demonie vrou op die skouer en sê, vas jy daai toe helpers by die deure, hulle hou nie van julle nie, hulle gaan julle nie groet nie. En hulle kom aangeloop, nou kom hulle al dikmond daar by die kerk aan, julle kan nie dink, al hierdie invluistering in hulle ore. Nou kom hulle daar by die kerk aangeloop, lekker opgewerk, deur al hierdie inspraak in hulle kop, ne? En hulle, toe hulle by die deur inkom, sê tannie Jo, julle sal nie glo nie, die demoon hardloop om en hy tikkie twee helpers op die skouer, en in hy strategiese oomblik wat hulle by die deur inloop, draai daai twee mans hulle rug op daai twee mense. En hulle kom sit in die kerk en die demoon sê, hulle sien julle, hierdie kerk is nie lief vir julle nie. En in 'n oomblik sien sy iets in die gees, so eenvoudig, maar dis ons stryd. En daarom al jou gedagtes is nie jou gedagtes nie. Baie gedagtes word geplant. En as jy nie pas op nie, as jy op gedagtes broei, wat deur die duiwel geplant is. Hy kan nie jou gedagtes lees nie, sê die woord, maar hy kan wel 'n gedagte plant. Maar ons sien hom in die agtergrond, ons sien hom. Ons in 'n oomblik is jy bewus van iets is in die gebeur hierso. Ek en altyd moes baie keer in ons lewe op 'n plek omdat ons besef, maar hier is 'n aanval, 'n geestelike aanval. Dat ons moet gaan bid en die Here se beskerming en die Here se uitweg in daai situasie soek. Dis die gawes van weet. Wonderlik, né? Dan die laaste drie wat ek net vinnig by wil stilstaan. Gawe van geloof. Nou, dis nie reddende geloof om te sê, ek glo in Jesus nie. Hierdie is 'n ander geloof. Hierdie is 'n geloof wat deur die Heilige Gees in jou gesit word. Jy is soos 'n leeu. Jy groei teen alles wat verkeerd is, glo jy dat God gaan vir my weg maak. Dis 'n bo natuurlike gawe wat die kerk van die Here vorentoe gooi om groter terreine vir Jesus te betree. Om nuwe horisonne te betree. Dis die gawe van geloof. En sonder hierdie gawe bly kerke klein, bly bedieninge klein, alles bly klein, maar die gawe van geloof maak dat ons groter en heerliker vir God wil uitwaag. Ek was een keer in 'n vergadering waar daar 'n bouproses moes wees.
En een man het opgestaan en gesê, kom ons glo God. Daar was nie geld nie. En hy het gesê, kom ons glo God. En hy het daai hele raad so gedraai, agter hom aan. Een man, wat gesê het, kom ons glo God. En ons het voor ons oë wonderwerk sien gebeur. Die gawe van geloof. Soms het iemand nodig dat jy die gawe van geloof sal openbaar en sê, hierdie is nie die einde nie. Hierdie is nie die einde nie. Dit voel of al die hel oor jou lewe losgebreek het, maar hierdie is nie die einde nie. God is groter. Al die feite skree daarteen, maar die gawe van geloof is so leeu wat jy uit 'n hok loslaat. Dit ruk alles. Dit sê net God is groter, God is groter, God is groter. En soms moet jy net sê, Here, wat ek nodig het is die gawe van geloof in hierdie situasie. Dan is daar die genadegawes van gesondmaking. Dank God vir die natuurlike geneeskunde. Maar Markus 16 vers 18 sê, hulle sal op siekes die hande lê en hulle sal gesond word. Daar is ook 'n bonatuurlike kant van genesing. Mag ons altyd 'n verwagting hê dat God dit ook vir my kan doen. Dat God dit vir my kind kan doen, dat God dit vir my vrou kan doen. En mag jy jou altyd beskikbaar stel, ook vir hierdie gawe. En dan laastens vanoggend, die werkinge van kragte. Dis wanneer natuurwette opgehef word, wanneer broodjies en visse meer word, wanneer Petrus op die water loop, wanneer iets bonatuurlik gebeur. Ek sal nooit vergeet nie, by een van hom Angus se byeenkomste was daar te min kos gewees, heeltemal te min kos. Maar julle, die kos het regtig nie opgeraak nie. Die manne het geëet en geëet nat potte vol oorgebly. God het kos vermeerder, dit gebeur vandag nog. Ons moenie ons God beperk nie. Hy is groot. Die werkinge van kragte. Is jy beskikbaar vir die Heilige Gees gawes in jou lewe? Hierdie 9 gawes is nie net nice to haves nie. As hierdie 9 gawes, hierdie manifestasie gawes nie in ons byeenkomste na vore kom nie, is ons 'n kragtelose kerk. En as jy moet die Here vra, Here, ek lê my toe op die beste genadegawe. Ek voel is geloof. Ek voel is dis genesing. Here, ek voel is die onderskeiding van geeste. Ek lê my toe op en die Heilige Gees sal besluit watter gawe om vir jou te gee. Maar lê jou toe. Begeer dit. Maar laat daar 'n honger in jou wees om te sê, ek wil kragtiger deur die Here gebruik word. Ek wil vir julle 'n versie lees wat so belangrik is. 1 Korintiërs 14 vers 26. Hoe moet dit dan wees, broers en susters? Elke keer as julle bymekaar kom, het elkeen gewoonlike bydrae om te lewer. Almal van ons kan deur die diensgawes gebruik word, maar ons kan ook in die manifestasiegawes, die openbaringsgawes gebruik word. Mag die Here jou gebruik in jou huis, in jou omgegroep, waar jy werk, waar jy lewe, in die kerk. Mag mense sien dat die God van hemel en aarde is deur sy gees kragtig aan die werk in jou lewe. Amen.